Dit is vandag vrijdag 10 februari. Baie welkom by hierdie luistermeditasie tydens Epifanie. Die skrifgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Psalm 138. Die doel van hierdie gebedsmeditasie is om tot rust te kom in Godse teenwoordigheid. Daarom wil ek jou nooi om jou oë toe te maak, een paar keer diep asem te haal en bewus te raak van die sagte teenwoordigheid van God, God wat in jou is en God wat om jou is. Haal weer diep asem deur jou neus en blaas stadig uit deur jou mond. En dan bid jy saam met my hierdie gebed. Here, na die brand raak dit groen. Na die dood kom die opstanding. God van genade, skenk vir my geloof. Here, ten spyte van beledigings is daar skoonheid. Ten spyte van my wonde, ervaar ek ook heelheid. God van genesing, skenk vandag vir my genade. Here, midde my hartseer, weet ek is daar vreugde. Midde my wroegings, is die pad steeds sigbaar. God van lig, skenk vir my vrede. Here, midde die geraas is daar stilte, en in die kors van die aarde weet ek lê die saad en wag om te ontkiem. God van waarheid, skenk lewe en hoop. Here van liefde, skenk die liefde aan my, en ontmoet my net waar ek is, in my bekommernisse en in my vreugde. Om ons verder te begelei om bewus te word van Godse teenwoordigheid, gaan ons luister na die lied Lux Aeterna, wat beteken die ewige lig, gekomponeer deur Edward Elgar. Thank you.
Psalm 138 uit die Nuwe 2020 vertaling. 'N Psalm van David. Ek wil U prys met my hele hart. Voor die gode wil ek U besing. Ek wil in aanbidding buig na U heilige tempel. Ek wil U naam prys oor die troue liefde, oor U trou, want U het U beloftes bo al U roem laat uitstyg. Die dag toe ek geroep het, het U my geantwoord. U maak my innerlik sterker. Al die konings van die aarde moet U prys, Here, wanneer hulle die woorde van U mond hoor. Hulle moet sing oor die weë van die Here. Groot is die heerlikheid van die Here. Ja, verhewe is die Here. Maar nederig is, sien hy raak. En hoogmoedig is, ken hy van ver af. As ek in diep benoudheid verkeer, bewaar my lewe, teen die toren van my vijande steek U hand uit. U regterhand verlos my. Die Here self tree vir my in. Here, U troue liefde duur vir ewig. U hande werk, moet dit nie laat vaar nie. Wat het jy vandag in hierdie psalm van David gehoor? Watter woord of gedachte het met jou gepraat? In Psalm 138 hoor ons David se hart en hoe hy God se getroue liefde verstaan. Maar as jy dieper kyk, hoor jy hier ook die ritme van hoe tempelaanbidding in daardie tyd geskied het. Dit gaan oor hoe mense gemediteer en nagedink het en gereflekteer het oor hul ervaring van God. Een persoon sê so mooi dat Psalm 138 eintlik 'n opsomming is van al die boodskappe van die psalms. Dit gaan oor hoe God se standvastige liefde mense aangemoedig het om aan te hou vertrou in God se liefdevolle deernis. Met ander woorde dat God 'n lewende, handelende, betrokke God is wat mense raak sien, wat ons hulp geroep hoor en daarop reageer deur aan te hou om ons te bevry. En daarom word die gemeenskap van gelowiges in hierdie psalm geroep om hierdie storie van bevryding vir mekaar te vertel, om aan te hou om dit luidkeels te verkondig, al is die omstandighede waarin jy bevind nie hoe dit behoort te wees nie, al is daar teenstrijdighede in wat jy ervaar en beleef, om aan te hou om met God te praat en om aan te roep as die God wat help. Die hele psalm is ryk aan 'n woordeskat wat iets vir ons wys van hoe 'n geloofslewe voor God lyk, dat het gaan oor aanbidding wat beteken om te kan sing, om te bid, te buig en dankie te kan sê vir 'n God in wie se teenwoordigheid ons leef. En dan in die einde te hoor, dit gaan ook daaroor hoe ons reageer op die roepstem van God wat ons pyn omhels. 'N God wat ons stuur om betrokke te raak by sy wêreld. Wat beteken dit vir jou om weer bewus te word van God wat 'n handelende en 'n lewende God is wat ons raak sien en help? Wat is jou ervaring hiervan in die lewe? Praat met die Here daaroor.
Psalm 138 is een baie intieme persoonlijke gebed van David, waar hy vir ons kom wys hoe hy God verstaan en Godse betrokkenheid in sy wereld. David sing in vers 6, so aangrypend, die heerlijkheid van die Here is baie groot, so hy is intens bewus van hoe groot God is en hierdie God oor die wereld in sy hande. Maar net daarna hoor ons in vers 6 sê hy ook, hierdie God gee om vir die nederig is. Hy sien hulle raak, hy sien die mense raak wat ons baie mal miskyk, maar God hou afstand van die hoogmoedig is. David het op grond van die getuienisse van die mense voor hom raak gesien, dat God omgee vir vreemdelinge en weduwees en weeskinders, dat God eindelijk een nieuwe sociale orde ingestel het wat ongekend was vir sy tyd, en dat ons Godse gewete met ons saamdra die lewe in, elke dag. Want, soos wat die Psalm sê, die Here sorg dat weeskinders en weduwees geregtigheid ontvang. Hy bewys liefde aan die vreemdelinge wat onder ons woon. Dit laat my onmiddellik natuurlijk denk aan wat Jesus gesê het, toe hy het opgesom het, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. God is heeltyd besig om ons oë oop te maak, om te sien wat hy sien, om dit raak te sien wat ons so maklik miskyk. Wat beteken dit vandag vir jou om weer hierdie getuienis te hoor van hoe David God verstaan en ervaar? Wat het jy gehoor in hierdie meditasie wat jy graag vandag met jou wil saamvat? Praat met die Here daaroor. Heere God, Skepper van die hemel en aarde, uit die gees, die asem van liefde, het die skepping tot stand gekom. Heere, ek bly verstom oor die skoonheid van die naghemel en oor die intieme aard van die liefde wat jy vir elkeen van die kinders het. Daarom, Heere, bid ek dat jy vandag my daaglikse ster sal wees. Lei my om die lig van liefde te weerkaats. Mag ek vandag die lig van waarheid volg in alles wat ek aanpak. Dankie dat ek weet dat die lig my huis toe sal lei. Amen.